Goeiemôre. Ons is vanoggend besig met Paulus wat by koning Agrippa gaan kuier het. Geniet die storie, volg hom mooi saam. Onthou, dit is belangrik om die storie saam met hom uit te lees en die bladsy te volg. Ons leer soveel wonderlike dinge hier van Paulus. Dat jy nie kan bekostig om enige van hierdie stories te mis nie. So volg asseblief en geniet dit saam met my. Paulus by koning Agrippa, Handelinge 26. Agrippa val Paulus in die rede. Jy wil sommer so in die japtrap van my 'n Christen maak, of dit nou 'n oomblik of langer sou vat, antwoord Paulus. Ek bid God dat nie net u nie, maar almal wat vandag na my luister, gelowige sal word, soos ek, wat ek is, maar natuurlik nie net sonder hierdie boeie. Handelinge 26 vers 28 tot 29. Paulus is van Troas af terug Jerusalem toe. Hier wou die Jode hom laat doodmaak, omdat hy nie wou ophou praat oor Jesus nie. Hulle het Paulus by die Romeinse goewerneur wat in Caesarea gewoon het aangekla, maar die goewerneur wou Paulus nie sommer laat doodmaak nie. Paulus is in die geheim na Caesarea gebring, waar hy vir meer as 2 jaar in die tronk aangehou is. Toe koning Agrippa van Judea by goewerneur Festus in Caesarea kom kuier het, het hy vir Paulus laat kom. Paulus het vir koning Agrippa die hele storie van sy lewe vertel. Hy het eers self die Christene laat doodmaak, totdat hy in Damaskus in Jesus begin glo het. Van daardie dag af het hy vir al die mense van Jesus vertel. Koning Agrippa het mooi na Paulus geluister. Dit lyk my jy wil hê, ek moet ook in Jesus glo, sê koning Agrippa vir Paulus. Ek bid dat dit nie, net u nie, maar almal wat vandag na my luister, Christene sal word, antwoord Paulus. Toe het die koning opgestaan en vir goewerneur Festus gesê, hierdie man het niks gedoen waarvoor hy in die tronk gegooi of doodgemaak hoef te word nie. Omdat Paulus 'n Romeinse burger was, het hy gevra dat hulle hom na die keiser in Rome moet stuur. In Rome sou hulle besluit wat met hom gedoen moes word. Dankie Abba vir Paulus wat selfs net boeie bly glo het, dat hy geglo het dat u die ware God is en dat hy so in u geglo het dat hy nie bang was nie en dat hy nog steeds met die boeie aan u aanbid het en ander mense vir hulle gesê het dat hy so glo dat hulle in u sal begin glo. Help ons dat ons ook die woord so sal versprei. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.